Wysheid in rus, juist met die oog op die Kersverwagting. In die week voor Kersdag is ons geneig om te jaag. Ons wil geskenke koop, ons wil kos voorberei, ons wil werk afsluit. En tog nooi Spreuke ons om 'n ander ritme te kies. Wysheid in rus. Ons lees dit in Spreuke 8 vers 34. Dit sal goed gaan met die mens wat na my luister, die mens wat elke dag na my huis toe kom en op my drempel staan en wag. Hierdie vers wil uitdruk, dit beteken ons moet doelbewus tyd maak om stil te word, te luister en te wag. Rus is nie passief nie, dis 'n aktiewe keuse om ons fokus te skuif na God se teenwoordigheid, om juis ons aandag oop te stel vir God se teenwoordigheid. Nou Spreuke 8 is 'n poëtiese loflied op wysheid, en wysheid word hier as 'n persoon uitgebeeld wat mense roep om haar raad te volg. En juis vers 34 beklemtoon 'n houding van daaglikse groei om te luister in verwagting, die geduldige wag by die drempel van wysheid se huis. Dit is 'n beeld van iemand wat rus vind in die sekerheid dat God se wysheid elke dag beskikbaar is. Die belofte, dit sal goed gaan, wys dat rus en seën nie in ons eie pogings en ons eie gejaag na sukses lê nie, maar begin in die bereidheid om stil te staan en te luister na God. Nou positiewe sielkunde bevestig dat hierdie praktyk van rus en dankbare aandag ons welstand verhoog. Studies wys dat dankbaarheid en bewuslik rus die brein se stresreaksies verminder en gevoelens van tevredenheid en kalmte bevorder. So neem net 'n paar oomblikke om doelbewus asem te haal en te dink aan die goeie dinge van jou dag. Begin juis jou dag met die verwagting, Here, ek wag op u wysheid. Dit skep die openheid waar jy van God bewus raak en waar jy jou intensie stel om na God te luister, en so kan jy wysheid begin ervaar. Onthou as jy jou dag met hierdie tipe rus begin en regdeur die dag sulke oomblikke van rus inbou om met God in verwagting te vra, Here, ek wag op u wysheid, is dit 'n kragtige geestelike praktyk wat jou voorberei om die fees van Christus se koms met vreugde te vier. Daar is wysheid in rus. Leef geïnspireerd.